So, ek het maar probeer vir die baber in die oggend my eerste stok en dit was omtrent 20 minute, toe kry ek 'n ran op die ding en toe kom kap, toe spring hy baber sommer heeltemal uit die water uit. So dit sê vir my eenvoudig, daai water is bittervlak daar gewees. En dan vang pa dalk 1 of 2 en dan vat pa gou pa sy stokkie, dan gooi pa hom gewee op die kolletjie, dan boek, jesak, wat hy visies daar. En ek dink dis dalk iets wat pa half, dit het redelik gereeld gebeur. Ons het die ding, so sakkie nou sê, dis al 'n redelike gereelde ding wat elke keer neerkom, dat daar ouens is wat sê hulle begin op 'n stadium en hengel hulle skoon vir 'n tyd of wat ook al. Jesus, Barry, daar's, ek dink daar's seker so baie, eindelijk is elke dag een lekker dag en uitstaande dag is ek gaan hengel. Welcome to another episode of the Original Podcast with me, your host, Sakkie van die Kerk. Okay, welkom by nog 'n episode van the Original Podcast. Ons het vanavond vir julle weer lekker propvol episode. Maar voordat ons verder gaan met die episode, wil ek net gou vir julle remind, vir die kykers wat ons redelike gereelde kykers en goed soos dit is, asseblief onthou om te subscribe. As jy nie is op die channel, welkom by the Original Podcast. Ons gesels hier so elke week met 'n nuwe gas. Ons probeer vir julle soveel as moontlik inligting deur te gee om hengel te verbeter en om sommer maar net 'n lekker community te maak rondom die hengel weer. Ek dink dit is vir langer ek die hengel community half gestagneer en ek dink dis nou 'n bietjie tyd vir nuwe lewe in. Nou as jy hierdie podcast wil support, onthou net asseblief klik vir 'n bietjie daai subscribe knoppie en dan kan jy 'n bietjie deel vorm van hierdie lekker community. Dit, maar voordat ons verder gaan, welkom by vanaand se episode. Dankie Sakkie, ja, ons tradisionele maandag aand, ek het daarom weer een hoeskie en nie rooi wijnkie nie, so ek is reg vir die ding, ons vat hem aan, ons kyk waar kom ons uit. Dus ons het nou een lekker line-up vir die volgende paar weke. Ons gaan hierdie week doen ons sommer gou twee record ons twee episodes, ek gaan volgende week gaan ek 'n bietjie op vakansie. Dis nie elke dag wat ons tyd hierdie kant het om op vakansie te gaan nie, so ek sal hierdie week maar 'n bietjie moet gedaddel net om seker te maak dat julle op 'n woensdag 'n nuwe episode kan kry. Ons begin hierdie triple leader van 'n lekker line-up met ene meneer oom Robert Breed. Oom Robert, welkom by the Original Podcast. Naan Sakkie, Barry, baie dankie vir die voorreg om saam julle te gesels vanaand. Oom Robert, ons doen dit maar vir elke episode net om vir die luisteraars bietjie van 'n idee te gee van wie die gas is. Ons ken die gaste nou uit die aard van die saak uit redelik goed, maar baie van die kykers is ouens wat nie kompeterende hengel nie en is mense wat nie in die kompeterende hengel ruim deur beweeg nie. Wil oom nie vir ons gaan net 'n vinnige rundown gee van oom se hengel geskiedenis en van waar oom vandaan kom en waar oom nou vandag is met die hengel nie. Sakkie, ons kan dit brief hou, want ons weet daai lysie kan redelik lank raak. Ja, nogal. Sakkie, ja, nee, ek hengel maar van jongs af. Weet, ek dink ek op 4-jarige ouderdom sal my pa begin visvang. En weet, ek geniet nog maar al die jare, ek is maar 'n buitelewe mens, sportiewe mens. So ek het so in my kinderjare maar net sosiaal gehengel saam met my pa en eers toe ek in die weermag was, het my pa by 'n klap aangesluit en terwyl ek nog in my tweede jaar in die weermag was, het ek dan saam met hom toe by die klap aangesluit en dis maar waar my hengelloopbaan begin het en ek het so, ek dink in my vierde jaar, voordat ek by die klap begin hengel, het ek eers provinsiaal gaan proewe deelneem en so aan en ek het eers in die begin gedink, weet jy wat, dis nie vir my nie en weet ek doen baie goed op die proewe en daai jaar het Oud Transvaal nog jou genooi na die finaal toe vir die vierde proef en dan het ek maar sleg uit die bus uitgeval en kreeg glad nie span nie. En so ek dink het my derde of vierde jaar wat ek gaan proef, toe word ek sommer gekies daai tyd se Oud Transvaal in die A-span. En ek dink ek het 10 jaar in 'n ry vir die A-span gehengel vir die Oud Transvaal. En toe het ek oorgeskuif Vrystaat toe en sê dit nie, hengel ek nog vir Vrystaat al die jare. Ek het, denk so 10 of 11 keer Springbokklere gekry. Ek het in 2006 die laaste keer gaan nasionale proewe deelneem. So ek het dit maar een kant toe geskuif, nasionale klere. Ek het lekker getoer al. Ek was 3 keer oorsee by die Karp wereldkampioenskappe. En hengel bly maar in my bloed, jy weet, en ek dink ek sal maar hengel seker die dag tot ek dood gaan. Dis lekker, dit lyk my, ons spring nou bietjie hierso tussen die Vrystaaters in, hè, dit.
Ja. Vrede week het ons met Josef. Met Josef de Beere episode gedoen, so as vir die kykers wat Josef se episode gemis het, as jy wil kyk, ons sal hierboop sal ek 'n link maak waar jy kan gaan kyk. Nou, daar was ook 'n baie lekker episode gewees. Ja, just Robert, dan het jy seker nie nooit by junior rengel deel, obviously nie deel geneem nie, was te oud op daai stadium. Baie op watter jaar het jy dan nou begin met die SA's? Ek dink my eerste, ek het glad nie juniors gehengel nie, alhoewel ek een keer as bestuurder opgetree het by die juniors, maar ek dink ek het regtig eers begin hengel op die ouderdom van 28 as ek reg is, in 'n provinsiale span. So dit was redelik laat in my lewe en ek dink as ek nou na my volgende SA's toe gaan, is dit my 45ste of 46ste SA. Dit is shocking om te dink, ek is 2 jaar ouder as wat oom was daai tyd. Om te dink dat ek kan nou nog gaan en kom ons sê 40 SA's hengel, dis nog lus skrik, dis is skokwekkende groot nommer daai. Ja. Nou ja, ons begin elke episode nou maar met 'n lekker weekend wrap-up. So een keer 'n maand het ons 'n interessante weekend wrap-up, waar ons 'n paar 'n bietjie met die boot gaan laai tackle bou daar by Vaaldam. Vir die mense wat die Facebook en die goed dophou, sal gewoonlik sien hulle post foto's van groot sakke vis en vreeslike klomp kilo's, 100 kilo's en 80 kilo's en 90 kilo sakke is nie ongewoond nie, maar ek hoor hierdie naweek dat was dit 'n bietjie van 'n ander storie. Ja, jy weet, ek het nog altyd gesê, hou neem besluite, maar jy weet nooit wat gaan gebeur nie. Jy kan Vrydag middag op die dam gaan om jou merker te gaan uitsit en te gaan voer en wat ook al. En jy doen dit met al die beste bedoelings en jy hoop het alles gaan uitwerk, maar tot die volgende dag nie aanbreek nie, weet jy nie hoe het gaan gaan nie. Ons het Vrydag middag gaan plek gesoek en weer in dieselfde tipe omgewing is verlede maand gaan lê. En ja, ons het gevoer en ek was 100% tevrede met alles toe ek Vrydag middag van die water af gaan. Wat se diepte het julle gevoer? Ons het 5.2 meter. Dit was die diepste stuk wat ons enigszins kon kry daar tussen in daai groot Moelman kom area. Was dit die diepste. Ek vermoed daar is 'n stuk wat bietjie dieper is nader in die eiland, maar ons was bewus geweest dat daar Saterdag op die eiland gehengel word van die oewer af, so dit help nie, jy kan nie, daai dieper deel is letterlik daar aan die linkerkant van die eiland, en is baie naby aan die oewer, so ons glad nie is dit oorweeg om soontoe te gaan nie, maar nou ja, so, en Saterdag toe is daar kom, die water het gelewe, daar is vis, oral sê, jy kan duidelik sien die vis is daar, maar het nie gebeur nie. Ek het op 'n stadium het ek met Steven Nellele gepraat, het heeltemal op 'n ander daar, sê nou maar amper oorkant RPI sit, en by hulle was dit ook maar baie moeilik. Ek het hier so seker so omtrent 10 of 11 uur se kant het Frans Jordan van Sentraal Gauteng my gebel, toe sê van hulle hengel aan naby Oranje wil ook ligte gryboot. Hy sê en hulle het een groot baber van 12 kilo's op die boot en verder het hulle nog niks verder gehad nie. En so dit was 'n regtig moeilike dag. Ek het aan die einde van die dag ek geëindig met 6 vir 17 kilo's en Lea het geëindig met 9 vis vir 24 kilo's as ek reg is, 4 of 25 kilo's. So dit was baie duidelik dat ons het solid uit die bus geval. Die ouens wat daar in die 7-8 meter water gesit het definitief almal van hulle redelik baie beter gedoen. Maar dit was so gelopend dat die vis voel hierdie draai van die seisoen. Lou vir hierdie kompetisie weer gewen, maar hy die keer net as ek reg is omtrent 'n solid 100 kilo's minder gehad as wat hy verlede maand gehad het. Hy het verlede maand 161 kilo's gehad en hierdie maand 61. So ek sê aan die einde van die dag, dink ek het baie goed gedoen, want verlede maand het hy my met 70 kilo's gewen, die maand net met 40. So ek vorder. Op ons sê die dam level is verskriklik laag op die stadium, die keerwal is besig nou om weer uit te steek. Ja, die keerwal begin uitsteek, op die diep kant daar, waar die stompe goed op is,
hy daar steek die sement klaar uit. En die dam is op 62% op die stadium, so ek voorspel dat ons gaan nie nog reën kry. Baie droë jaar. Ek vermoed hy gaan weer regtig baie laag val oor die winter. En laat dit weer genuine moeilik gaan word met die bote. Net gou twee vrae op daai punt. So toe julle nou Saterdag by die dam gekom het, was julle merker darm toe nog daar? Ja, nee. Ek het die keer seker gemaak. Hy gaan nie, as hy dink hy gaan net verbyry en hom vinnig haak en optel. Ek het 'n surprise vir hom. Hy gaan die keer uit die boot uitdruk want daar's nou 'n goon aan hoor. Ek het net gevoel sê, niemand gaan ooit weer vir my sê jou merker het weggespoel nie. Dit gaan hulle nie weer vir my sê nie. En as ek dit nou reg verstaan het, het Mapa nou weer gewen, so ek neem aan die comments gaan nou weer invloei by Barry Skepnet, Barry Skepnet. Is maar op okay. Maar vir die kykers wat die episode kyk, julle kan maar onder in die comments maar geluk sê vir my ma wat vir pa gewen het. Ons geniet dit altyd om te lees wat die ouens daar so comment en hoe hulle pa baie keer maar bietjie kan harde tyd gee. Ek moet by sê, hulle moet onthou, ons hengel net vir gewig. En Lea daarom die voorreg gehad om twee babers te kry op floaties. Ons kon nie 'n baber op 'n platie kry enigsins nie. Ons het hoeveel meer as een keer deur die dag dit probeer en daar was net nie 'n baber wat daar wou byt nie. Hoedpa verlede week gesê vir Steven wat die gulkie omwen, sê pa ons of met 'n baber of sonder 'n baber of wen is 'n wen. Is 'n wen. Dis 'n feit. Oom Robert, kom ons gaan 'n bietjie daarna oom toe. Oom sê oom het hierdie naweek 'n bietjie 'n oop kompetisie gehengel. Hoe dinge daar gegaan? Dit was by Wilgedraai as ek dit nie mis het nie. Ja, daar was Wilgedraai in die sloep. Man, dit is eintlik 'n vriend van my wat ek 10 of 12 jaar laas gesien het wat nou aan my genek het om saam te gaan hengel in hierdie oop kompetisie. Hulle hou dit blykbaar elke maand. So daar was drie pryse, dink ek R3000 vir die grootste karp, R2000 vir die meeste vis en dan R1000 vir die grootste baber. So ek het maar probeer vir die baber in die oggend my eerste stok en dit was omtrent 20 minute toe kry ek 'n ran op die ding en toe kom kap, toe spring hy baber sommer heeltemal uit die water uit. So dit sê vir my eenvoudig daai water is bitter vlak daar gewees. Toe gooi ek weer vir die baber, maar glad nie weer 'n trek gekry nie. En sukkie hier van 10:00, 11:00 af te besluit ek, want ek het kort gehengel, want almal sê altyd daar's baie muddy, so ek gaan toe vir die meeste vis op die oewer, maar daai muddies het eenvoudig nie geëet nie, geen vis naby nie. Toe gooi ek daai goed maar maksimum toe en op die einde het ek toe 13 karpe daar agter gekry of 12 karpe en 'n groot graskarp ook en ek het dan gelukkig gewees ook die meeste vis gehad op die oewer. So dit was vir my, maar dis oor die algemeen te gesien dat Barry kla oor die vis wat ook so swak was daar. Daai oewer was net so swak. Daar het baie ouens geblank en sommer al vroeg opgepak en huis toe gegaan. So en selfs by Molmans op die eiland het ek gesien die ouens het ook nie daai sakke gevang nie wat hulle in die verlede gevang het nie. Ek dink Bonnie saam het gewen met dink 6 of 7 vis vir 31 kilos, maar groot. Ek dink hy 3 groot babers gehad. Stefan, en watse pryse wen jy toe? Ek was gelukkig, daarom R3000 in my sak gesit. Die meeste vis R2000 en R1000 vir die baber. O, so jy het die baber uitgekry. Hoe groot was die baber toe? Jy sal nie glo nie, 1.98 kilos of so iets. Ek dacht het, so sakkie net gesit, die baber is 'n baber. Ons het met Eland, ek onthou, ons het altyd met Eland het ons 'n spesie vir die dag gehad, so dan na die klap kompetisie dan sal ons nou by mekaar kom by die inweeg en dan gooi ons al die spesies wat gevang is in 'n hoed en dan trek ons nou maar die spesie vir die dag. Ag, dit het kort gebeur, laat sien nou maar die baber is die spesie van die dag en dan is dit daai klein gat en grate babertjie wat wen of is 'n klein muddy. As daar net een muddy wat gevang is, wie ook al daai muddy gevang het, dit kry dan daai pot. Ek dink die reël was hy moes size gewees het, nee. Ja, ek dink hy, ek dink nie hy kon hy moes 150 wees. Ja, anders het hy oorgestaan. Ek het nou die dag gesnaaks. Skus, ek het nou die dag 'n kerkkompetisie ook gaan hengel het wat ouens my nou genek het om te gaan. Toe wen ek die baber ook R1000 met een van 270 gram. So. Yes. Baber koning, noem Robert. Het al R2000 gewen met sulke babertjies.
Oom praat is van die van 'n kerktoernooi. Ek en my pa by Steyns as ek dit nie mis het nie, daar het ons daai kerk kompetisie ook so oop kompetisie vir 'n kerk gaan hengel. Ons het daar generator gewen. Ons het later het ons hierdie prys teruggeskenk. Dit is vir hulle nie dit voel half soos vir nie. Ons hengel op baie staan met ons elke naweek gehengel. So ons is nommer 1, ons ken die oewer soos die palm van ons hand. Ons het geweet presies wat om te doen by Steyns. En hier is die klomp ooms van die kerk daar is en hulle probeer vis vang en ons help probeer hulle te help soveel dat ons mens kan, maar jy is in die vis besig en ons het op 'n paar van die prijse gewen. Ons het die generator gehou, ons het die Jenny gehou, want dit was net so voor die Jenny ek gewen al by Lazy View. Wat was die Jenny by Lazy View? Ja, het ek daar gewen, maar ek daai dag ek vang een vis. En dis net so groot kaap, ek kan nie meer onthou hoeveel nie, maar dik kaap. Net met daai een vis, en op die ouend is die grootste karp toe na hierdie generator. Sê ek, well, what a bargain, ek gaan nie neus hê vir daai ene nie. En dis 'n groot 7 kilowatt generator, so is 'n ordentlike ding, nie 'n kleintjie nie. Man, in die case. Alright, kom ons gaan na die eerste topic toe waaroor ek wil gesels vanaand. Oom Robert, ons het met die vorige episode met Josef de Beer het ons comment gekry van Paulo. Nou Paulo is 'n hengelaar, hy het 'n redelike lekker Facebook groep wat hy nou aan die gang kry, Kaap Extreme. Vir die kykers al by die huis, julle kan 'n bietjie op Facebook gaan kyk, Kaap Extreme, is net so groot Kaap en dan Extreme. Is regtig 'n lekker groep, ek is redelik aktief op die groep besig. Dis vir my nogal 'n lekker community wat hy daar aan die gang het. Maar hy het gepraat van die hele ding was rondom Josef wat so unlucky was nou met die Elite final waar hy het gemis het met een vis of met die fish count waar hy het gemis het. Toe sê hy vir hom ja, toe sê sy comment daarvan hy dink luck kom in by sê nou maar as jy 'n kompeterende hengel en jy trek 'n pen en jy kom by jou pen aan en jy kan sien jy is dadelik in 'n disadvantage. Ons het op vorige episode het ons daarvan gepraat van as jy by jou zone aankom en jy hengel teen die buitepen. Jy sit op pen 7 en pen 1 is 'n buitepen. Dit moes nou obviously in oom se loopbaan as 'n hengelaar menige male gebeur het. Hoe berei oom psychologically en in homself op gereed vir 'n situasie waar hom by die pen kom en oom besef dadelik van die word go off. Luister, ek begin op die agtervoet. Wat nou? Ja, Sakkie, ja, dit is baie keer die buitepenne het maar baie keer 'n voordeel vir al die vis kom maar van die kant af in. So ek berei my maar voor en vir my sê, weet jy wat, ek het dit al soveel keer in die verlede regkry om die buitepen te wen, so ek berei my sielkundig voor en sê vir myself, weet jy wat, ek kan dit doen. Daar is nie vir my te sê dat die ou die buitepen my gaan wen, al sit ek in die middel nie. Maar daar is sekere penne wat verseker maar moeilik hengel, vir as dit 'n vlakker area is en in die buitepen is dit meer om die draai in die dieper water en swan. Maar ek dink nie jy kan jou regtig voorberei vir dit nie, maar sielkundig moet jy reg wees en dan moet jy maar aanpas by die omstandighede wat daar om jou is. Darren, as ek vir Paul of dieselfde vraag kan vra. Ek sê altyd net dat 'n buitepen is 'n buitepen. Dit is nou maar 'n gegewe, daai ou het altyd as 'n norm. Ek sê as jy op 'n buitepen nie goed doen nie, het jy geslip. Maar as ek nie die buitepen het nie, dan moet jy die beste daarvan maak. En dan is dit nou daai dag, as dit beteken jy moet hengel vir 'n tweede, dan sit so. En meer as een keer gebeur het waar die ou op die buitepen gelukkig slip en waar 'n ander ou hom wen. Maar wat vir my baie keer erger is waar jy in die middel sit, maar jy sit sê net maar op 'n vreeslike vlakpunt. Daarby Steyns, as jy by die bus verbygaan, jy gaan om hy draai, laat jy op hy vreeslike vlakstuk sit daar. En jy kan gooi so hard en so ver as wat jy wil en jy vang net daai klein geelietjies. Dit is vir my absoluut meer frustrerend as wat ek dan net teen die ouens hengel wat 5-6 penne van my af is wat na die volgende sloep se kant toe sit en hulle vang geelietjie en dan tussen in 'n kaapie of 'n maddietjie en jy op daai punt self, dis al wat jy kry. So dit is vir my baie erger en dan dink ek baie pertinent terug aan 'n geleentheid klompe jare terug wat ons by Tago proewe gehengel het. As jy daar ver heeltemal na die linkerkant se draad toe gaan, het so end van die draad was daar so sementpaal wat in die water gestaan het. Ek kom by my pen en daai sementpaal is reg voor my. En hy staan hier op omtrent 70 meter, 60, 70 meter.
staan hierdie sementpaal. En ek was onmiddellik, was ek net verskriklik upset geweest, want ek voel net, ek het nie regverdig kans nie. En ek het vinnig probeer bellen, reelen, bekleien, hulle het net vir my gesê, sorry, that's the luck of the draw, klaar, punt. Hulle het nie Paul gesien, toe hulle gepen het nie, en dis maar so. En ek het dadelijk gaan en gesê, goed, loop in en gaan kyk hoe diep is het daar, en ek het tot my Paul geloop, en het was so net so onder my arms. Sê ek, wel, dan kan my moerse karp swem in die vlak water, so ek moet nou maar daar rondom werk. En ek het net dan het ek besluit, ek gaan die paal hanteer as 'n merker. Ek gaan nie verder as die paal, probeer om nie verder sy te hengel nie, maar ek gaan daar by die paal, gaan ek seker maak dat ek 'n klomp voer inkry. En hopelik sal die maddies later inkom, en dan sal ek hulle kan vang. Wat toe nou precies gebeur het, ek het die dag geëindig met keeslaak, ek dink iets soos 34 maddies, wat ek direct langs die paal gevang het. En letterlik gaan, ek gooi my een stok links van my paal, ander stok rechts van my paal, en ek het die maddies gevang. En dit is maar die ding wat die ou moes doen. Die ouens om my het allemaal daar binnen die groot karps gekry die ochend, maar toe die maddies inkom, toe het hulle nie voer nabij nie, en aan die einde van die dag het die hoeveelheid vis my net daar de deur getrek. So dit is nou maar die ding wat die ou moet doen, en as jy 'n kompeterende hengelaar wil wees, dan moet jy die psychological goed, moet jy maar net uitwipe, en sê, ek gaan aan. Maar alright, om Robert, soos ons nou praat rondom die kom by die pen aan, en jy weet van die word go off, okay, jy is op jou agtervoet, dan sê oom, daar is nie veel wat jy kan doen, jy moet nou maar net gaan en jou best try. Maar kom ons gaan nou half van die dag, kom ons sê so, kom ons sê 10 uur. So, kom by die oever aan, oever lyk na reguit lyn, oever redelike kalm, oever begin hengel, allemaal hengel op sê nou maar tussen 85 en 105 of 115, allemaal hengel daai selfde type distansie, die ander ouens kry vis, jy kry nie vis nie, wat doen oom, wat se strategie sal oom implementeer? Ja, dit is baie keer frustrerend as jy by die water kom en een van daai dae is wat eenvoudig niks vir jou reg loop nie. Almal hengel dieselfde lyn, dieselfde afstand, alles en niks loop vir jou reg nie. So, ek het maar geleer om daardeur te werk, want weet jy wat, daai dag kom in ou se hengel loop aan en jy moet dit maar vat op die ken. Maar wat ek sal doen is ek is baie lief om gewoonlik bietjie verder te hengel as die ouens om my. So ek sal my lyne bietjie skuif meer agtertoe waar ek miskien meer alleen voer in die water kan sit, net dat ek alleen daar kan hengel vir die dag. As ek byvoorbeeld Jackie ook hengel, almal hengel hierdie afstande, kom ons sê 60, 65 of 45 of so iets. Ek sal dalk 'n klein bietjie verder gaan as wat hulle dit hengel, dat ek in die agterlyn van hulle hengel. Dis maar wat ek sal doen, weet, en ek is nie bang om daai groot lote daar agter te gooi nie, weet, dit is deel van my sukses. Ek sal baie keer sal ek nog gamble ook, wat het aan betref, weet, en kyk of ek nie 'n groot baber of enigiets kan vang nie, om dan die vis wat om my gevang word te neutraliseer. Weet, en as dit aan die afkom nie weet, dan weet ek, dis een van die dae wat ek maar agter my moet skryf. En die baber is natuurlik ook as gevolg van die feit dat julle daar in die Rysmuur Valley bly. Al die ouens daar in julle kontry het mos immers vol Rysmure. Ja, dit is seker so. Daar het daarse oop twee kompetisies wat hy gehengel het, dit het soveel geld gewen in die Barber. So hy is 'n Barber. Ek vlok as ek. Daar's soveel kompetisies met barbers en goed wens, sal ek ook maar aan die einde van die dag maar gou gaan vir 'n barbertjie of twee. Net gou op die punt van die barbers. Robert, het jy gesien wat het Gideon gevang die naweek? In die story rondom ja, ongelukkig na die hoeter. Ja, 7, ja, wat 27 of iets kilo? Ja. Ja, vir kykers kan ons net vinnig sê, Gideon Geier, wat nou al 'n paar keer op ons episodes was, hy het Primania gehengel by Leeuwplaas, en hy het die voorreg gehad om toe nou, so, ek weet nie hoe lang na die hoeter, hy het nog nie met homself gepraat nie, maar om net nadat die hoeter geblaas het, toe vang hy, kry hy byt en hy kap om by ouwe toe sit so'n 17 kilo baber wat hy gevang het, maar is ongelukkig net na die tyd so. Dit wees hom maar net, is
weer eens die ding wat, as hy jou kant toe kom, kom hy. Ja. Ek sal vir hulle 'n bietjie 'n foto nou opsit van dit. Hoe het hy gedoen behalwe nou vir die obviously dit nou nie Barber kon tel nie. Ek het nog so glad nie met hom gepraat vandag nie. Ek obviously dink ek het sou. Maar ek het nog nie. Hy gewen het te gewen. Ek bedoel hy gewen het sou daai Barber hom nou nie, hy is veel gehelp het nie. Ek dink Robert het net gesê Mornay Simon het gewen, nê. Of waar ja, Mornay? Ja, dit was op Molman. Dit was op Molman. Nee. Noem ja. Robert het gesê dit was Molman. Ja. Oh, oké. Okay. Het is Moelmans op die eiland. Ek denk Mornay Simon was eerste en ek kan nie precies, Benny Verviers was tweede en derde was Peter Walker gewees. Oh. Ja, hy sou baie goed gedoen het, denk ek as hy die Waber uitgekry, dan sou hy definitief in die top 3 dalk gewees het. Ja. Ja, ek denk jy nog iemand met 'n 17 kilogram Waber sal redelijk hoog wees en nie. Al is ek laatste, ek smile nog steeds. Ja, ach al vang ek om na die hoeter gaan ek nog steeds smal, is nog steeds een lekker vis ja. Om te vang, ek sal nie omgee om dit te doen, het sal my PB wees, my personal best is maar 12 kilo's of so. Ja. Maar om Robert wat nou so klop name nou genoem het met die, vir die, wat in die competitie gewen het, vir die luisteraars op die huis, ons het nou regtig vir die volgende paar weke het ons een interessante line-up wat vir ons voorlee, ons gaan nog nie helemaal die cat out of the bag laat nie, soos hulle sal sê. Ons gaan dit voor nog so'n week of wat geheim hou, en dan sal ons dit op een speciale manier vir julle bykie net kenstel wie die gaste is wat voorlee. Maar julle kan so lang in die comments onder vir ons begin raai, as julle weet, dit is iemand wat meeste Suid-Afrikaners sal weet, is een baie bekende Engelaar. So julle kan in die comments vir ons bykie raai gooi, dan sal ons bykie kyk of julle die eniekie kan raak pik. Ja, voordat ons, laat ons verder gaan. Kom ons maak so 'n sakkie, ons gee vir die is van die ouens wat reg geraai het, dan gee ons, maak ons weer van 'n getrekking, ons gee vir hulle elkeen 'n half liter petit en X-factor. Petit, half liter X-factor, alright, dit klink nou plan, dankie dit. Ons vat sommer net, ons sê by volgende week sê episode, as ons om woensdag uitsaai, dan sluit die ding, dan trek ons om die week aan na. En kyk, ons die ouens wat reg geraai het, sy name gaan in die hoed en ons vat hom. Alright, dankie dit. Dan soms hy half liter petit en half liter X-factor, ek is seker van die mense. Ek dink hulle gaan daar by die vorige episode. Wat sê pa? Ek dink buiten vir dit dink ek net dis 'n goeie catch gewees om die persoon te kon vaskryf vir 'n episode. Ja. Maar nou, right, oom Robert, ons het nou een van die hengel daar wat my pa hierdie jaar gehad het, wat redelike teerpuntjie is. Ek het vandag net half gebruik as a case study, as ons dit so kan doen. Dis 'n situasie wat gebeur het, en ek wil net weet, as oom dit nou moet dissect en sê, luister, in hindsight, hoe sou oom daai dag nou die besluitneming verander het? Ons het in die vorige episode het by pa gesê dat hy kom op baie punt waar hy is eindelijk bietjie hardkoppig om te change. So hy sal in 'n ding ingaan en dan besef dat hy moet change, maar hy het nou soveel moeite en tyd en goed in 'n plan gesit dat hy voel half sleg om te change. So ek wil gou hoor wat se oom se opinie is. So my pa hengel die lead by Porcupine. Net hè? Dis die lead by Porcupine. En hy het op, kom ons sê 85, het hy, dit was 85, nee? Ja. Vertel pa, okay, pa weet wat gebeur het, daai dag gebeur het. Vrydag aand, die vrydag aand of iets, ek kan nie onthou, is dit saterdag vir sondag elite nie. Maar die vorige aand was daar 'n redelike groot donderstorm daar, maar die storm het daar oor AV getrek en hy het Porcupine by gemis, maar hulle sê al was baie weerlig en goed. Maar ek het nie laat dit my afsit nie. Oggend toe ek daar kom, toe spring hy hierdie 2 kilo karps hier 35 en 40 meter. Daai area spring hulle laat die biesies bewe. Jy sien hier spring en daar spring en so gaan dit aan. En my plan was heeltyd gewees 65 85. Dat ek dis hoe ek soen toe is. Toe ek daar kom en ek sien die storie toe besluit ek nee, weet jy wat? Ek gaan dit maak 45 en 85. En ek het die hoeter het geblaas, ons begin hengel en ek het gegooi en daar het net
niks gebeur nie, maar nie net by my nie, by omtrent niemand nie. Links van my daar ou gesit, ek gaan nou het, op die oomblik vergeet ek nou sy naam, maar hy is van Newcastle. Hy eerste keer laat hy Valdam kom hengel en hy het sy stokke gevat, hulle haar binnen gegooi en het was 'n kwestie van 'n half uur toe loop sy een stok en net daarna loop die ander ene en hy kry daai twee kaaps. Ek dacht, okay, nou moet ons maar kyk, maar daar het niks weer gebeur nie en hier sit ons allemaal. Nou begin ek en ek besluit, okay, hierdie 85, hier spring ook nie meer vis nie, hier sien nie dat, ach die 45, hy vis het uitgeskuif, daar is nie roering hier nabij nie, en ek besluit, goed, ek gaan die 85 stok, gaan ek daar hou, en ek gaan omwerk. Ek sal die ander een saak 95 toeskuif, van die 85 stok, ga ek seker maak, ek kry 'n klompie voer in, vir die maddies, wat ons weet, wat daar ook uitkom. En ek het gegooi en gewag, en gegooi en gegooi, en elke keer het twee bolle gegooi, en dan is krop in gesit, en die hele story. Per toeval sit Gideon toe nou op die pen net langs my, en sekie is omtrent 11 uur se kant toe besluit hy, nee wel, hy gaan hy groot lote vat en haar binnen gooi. Maar dan gooi hy ding aan, lee hy stok so uur en 10 minute, dan loop hy en vang hy een lekker karp. En ek voel toe net dat, in die eerste plek, ek kan nie saam met Gideon haar binnen gooi nie, ek kan, ek bedoel, ons gooi, man 50, miskien man 60 daar rond, waar Gideon vir hy groot lood, en hy het daar goed op 180, 190 gegooi. En ek sê toe wel, ek gaan nie in 'n competitie met hom gaan nie, ek gaan die 85, die vis moet ons daar aankom, maar moet, en hulle het net nie. En nou sê baie mense, van, ja, maar as jy nou sien, die vis is diep, dan moet jy nou moet skuif, en ek voel net, hoe gaan ek dan weet as hy voer begin werk? Ek het net gevoel dat dis baie makliker vir my om liever so vinnig 6 of 7 of 8 maddies of jonkapies of wat ook al te vang, as om daar binnen 3 van die dikkaps en 3 ure te vang. So wat sou jy doen? Wel, ek dink precies wat jy nou sê het saterdag met my gebeur daar by Pilgedraai. Ek het ook met 'n vasgestelde plan gegaan, want ek het voor die tyd besluit, jy weet wat, ek is nie ou wat groot kaaps altyd vang nie, ek gaan vir die meeste vis, jy weet daai type van ding, en ek het so met 'n paar ouens gesels net vir hulle gevra, plus minus, wat die afstand vang julle daai maddies, en hulle het my sê die meeste is daai 60, 65, 75, so ek het met 'n plan gegaan en sê op 65, en die ander stok het ek ons nou vir die gebaber gegaan, en ek geef myself 'n tyd, en gewoonlik is het so na, ek wil sê 9 uur se kant toe maximum. As ek nie daar 2-3 visies begin vang het op daai ding nie, dan skuif ek outomaties my stokke agter toe. Dit is maar wat vir my, is maar een van my fortuis, dis hoe ek graag hengel. Ek is ou wat meer graag ver agter wil hengel as hiervoor. Daar is miskien hier en daar een venue wat ek soos Jackie Kees, wat ek rarig al twee stokke hierdie kort afstand sal hengel, maar die meeste van die ander venue sal ek definitief verder hengel. Dieselfde nou die dag by Pakerton gebeur, allemaal vang hierdie vis op hierdie, ek wil sê, van 45 af na 85 meter toe, en ek kon nie eers 'n byt koop daar nie, en ek dink hier by 10:30 het ek nog net een klein babertjie gehad, en ek het die middag gewen daarachter, maar flat out, gewen met 20 vis, 20 kilo's. So ek geef myself 'n tyd, en dan skuif ek direk my stokke. Ja, nee, dit klink vry na 'n goeie plan. Ek weet net nie, party daar voel ek net, dat ek persoonlik op die stadium, ek te veel waarde aan die moeite wat ek gedoen om 'n kol te werk, dat ek voel die vis moet na die kol toe kom, en ongelukkig, dit party keer gebeur, maar party keer dan doen het ook nie, en so wat ek deesdae begin dink om te doen, is ek moet al die kol, as ek dan nou sien, hy gaan nie werk nie, gooi vinnig 5 of 6 bolle daar, en vat dan die ander sok, en gooi hem dan nou maar daar binne. Ek bedoel, die diep goed is nou maar iets wat vir my ook na in die hart leen, dis wat vir my ook maar lekker is. Maar ja, nee, ek weet nie. Ek moet sê, as ek kan bylaas daar, dat, van een van die redes hoekom ek dink dit dalk met pa kan gebeur, dat pa half wil
aanhou met daai kolletjie werk. Is ek kan onthou as junior toe ek gehengel het, het pa baie keer sy pa op 'n kolletjie gehengel het en dan sy pa nie gewerk het nie, dan gaan pa verder. Dan help pa se 15s uit of pa se extreme casters uit, dan hengel pa daar ver. En dan vang pa dalk een of twee en dan vat pa gou pa se stokkie en gooi pa hom gou weer op die kolletjie dan woep, Jesus, ek kan sy visies daar. En ek dink dis dalk ietsies wat pa half dit het redelik gereeld gebeur waar daai kolletjie het aan die gou gekom, maar pa het 'n stok op binne gehad en pa het gou 'n stokkie gevat en gou hy naby gegooi en toe eweslik die vis daarin. Ek dink dit forceer mens half om te dink dat dit is die norm dat daai kol gaan soos aanswitch. Ja. Ek kan onthou, daar's 'n klomp toernooie wat ek saam met pa gehengel het, waar dit wel gebeur het, waar pa terug gegaan het op daai kol en daai visies was daar. Maar nou voel pa dalk half, pa wil eerder wag vir daai oomblik wat dit begin, maar dit gebeur dan net. Weet ek dink 'n ander ding wat definitief ook vir my 'n rol speel, is die feit dat ons redelik of definitief meer ernstig is oor die boothengel as oor die oeverhengel. As gevolg van dit beteken dit dat 'n ou nie heeltemal so baie by die oewer uitkom soos wat dit normaalweg was nie. En nou wat gebeur is jy weet, ek het nou geboek hier of geboek daar. En nou begin ou, ek is nie een van daai mense wat mense bel en vra hoor, gee vir my raad nie. Maar jy hou jou ore oop en nou begin jy, omdat jy na 'n spesifieke venue toe gaan, begin met sekere mense praat en dan kom die venue ter sprake. Ja, want ek gaan die kant toe. Ja, onthou dit, ek het gehoor die en ek het gehoor daai. So kry jy 'n klomp inligting onwillekeurig in jou kop. En ek dink ek heg te veel waarde aan inligting. Ek moet eerder net teruggaan en sê skakel af van alle inligting en volg jou eie kop. Ek is soos Robert, as jy my 'n absolute keuse gee, hengel ek met my 214 voeters, my daai extreme casters van my die hele dag. Gooi la binne, ek vang definitief eerder 20 vis 20 kilos as wat ek nou moet 60 vis vang vir 10 kilos. Ek bedoel dis net nie my, ek is net nie meer op daai stadium nie. En ek dink dis dalk maar wat ek vir hierdie nuwe seisoen wat elite seisoen wat nou begin moet vat en sê right, okay, ek gaan heeltemal afskakel, gaan en gaan doen jou eie ding. Ja, ek kan miskien vir jou sê, nee, weet jy wat, as ek baie keer bolle gooi, kies ek my venue baie nieuwkeerig as ek bolle gooi. Ek sal dit nie by enige oor doen nie. Ek sal byvoorbeeld 'n Jackie, net om jou voorbeeld te gee, nou as jylle vir my of vir Juliet ken, ek sal ouer daar kom, ek gooi een stok daar agter vir die barber as ek begin hengel en dan gooi ek 12 na 15 groot balle op die afstand wat ek wil hengel. En dan vat ek hy stok en dan gooi ek hom verby, gaan na achter, hengel daar achter. Waar Juliette nou, sy sal twee balle gooi, dan 'n asie, net soos jy maak. Twee balle asie, 10 minute, 15 minute ruil, tot sy baie voer in die water het. En ons het al daar gehengel, soos daar by die klipkoppie area, waar ons eenvoudig net nie 'n byt kry op daai kort afstand. Dan moet ons altyd maar flat gooi, so waar ons kan hengel, maar dan is die vis baie stadig. En ek sal een kompetisie nooit vergeet nie, wat ons hier by 11:30 se kant teruggekom het op die kol. En toe is daai vis eenvoudig daar. En dit is al baie laat in die middag, dan weeg ek 66, Julie het 64 vis. So dit wys maar vir jou, jy moet terugkom na die kol toe as hulle daar is. Maar oor die algemeen, weet ek, is baie kieskeurig wat bolle aan betref. Kom ons vat byvoorbeeld 'n bloemhof. Ons het al baie keer bloemhof, of ons hengel baie bloemhof. Dit werk nie in bloemhofie. Nie vir my nie, nog nooit, en daar's baie vis. Ja, en toch, as ek nou gevat het, nou Januarie maand toe ons daar by Bloemhof was, die ou kerel Heymans, oom Cassie, en sy seun het net links van ons gesit in die en hulle die oggend daai bolle baie pertinent gestaan en bolle gegooi. En ek sê daar dit hulle ook eintlik dink ek 'n bietjie gebyt, want aan die einde van die dag het ek meer as hulle gekry. Maar ja, nee, ek is as 'n norm as ek diep hengel sê my nooit kry bolle gooi nie. Nie glad nie, nooit nie. Maar dis letterlik net hierdie vis hier op 45 65, miskien nog 'n 85. Maar selfs dit is my baie selde dat ek dit doen.
En die luisteraars moet ook maar net onthou, dat dis as mens baie, kom ons hier daai 10 uur, 11 uur se kant kom, dis nie noodwendig altyd die geval waar ons by die data kom en jy besluit, okay, jy begin naby en jy gaan dan later dan verder nie. Dit gebeur hoeveel keer dat ons by die oever aankom en ons allemaal gaan sê, okay, jy hengel op baie 120, 130, 135 van die word go af. En die hengel daar, hengel, en die vis kom net nie uit nie. Daar is niks wat jou keer om dan, hierso teen, ek is 'n groot sondebok wat dit betref. Hierso so half 12 se kant, ek was bitter lief vir dit gewees, om dan te gaan in 'n stok reg te kry, wat ek hier op 50 of op 60 meter inhaak. Ek het dit gekry, waar ek was seker maar 'n bietjie hyperaktief gewees, ek het so kan stel, waar die energie bou te veel in my lyf op, en die hele dag net sit in een visse uur, en dan wag jy 1.5 uur vir 'n vis, ek kon dit net nie altyd gedoen gekry het. So had ek gesê, wat ek staal, een stok uit, ek vat een stok, en ek staan, en ek gooi gauw vir my 10 bolle, of 12 bolle, en dan woep, eweskielig gaan kry, en maar die, woep, nog een marie, en dan, hierdie so enige kan, dan het jy nou weer, lekker vet pret middag, wat vir jou voorlee. So ek denk, dis iets wat die mens moet ook onthou, dat dis waar sa weus, dan werk het ook, jy kan betek, ek nader kom in die middag, en dan die bolle gooi, in plaas van om waar ons nou gepraat het van in die ochend, en dan later in die middag verder te gaan. Jy weet Sakkie, daar het Josef ons verlede week gesê, en ek het vir julle ook vertel, dat Josef het vrydag met die lead final, die spanne dag, dat hy die 5 penne rechts van my gesit, en hy kon eenvoudig nie daar binnen die kaaps kry nie, hy het 3 van hulle gekry vir die dag, en hy het net op een stadium gekom en gesê, right, okay, en toe begin hy op 18 en 20 meter van die kant af hengel, en daar het hy die 73 vis gevang wat hy in sy net gehad het. So dit wys ou nou maar net, weet, hy het die gewone ding daar gaan doen, en hy verlyne gehengel, en het het nie gewerk, en sê wel, ok, hy weet met die dames SA, het hulle die visies nabij gekry, en hy het dit begin teken, en voilà, pops jou ankel. Robert, het al iets wat vir oom al sukses gelever het? En wat op sig, Sakkie? Laat hom in die middagse kant eerder in plaas van om verder te gaan, naar sal kom en dan gou 'n paar bolle te gooi. Kom ons sê, oom het begin die ochend op 'n 120 of op 'n groot lyn en dan hierso teen sy 10 uur, 11 uur se kant besluit, weet jy wat, okay, hier is definitief beweging in die water voor om 'n bietjie nader te kom. Nee, verseker Sakkie, weet jy wat, ons as hengelaars, jy moet oor ons rond kyk die hele tyd terwyl jy hengel. Jy moet, hengel is een dinksport, jy moet die hele tyd aanpas by die omstandighede. So, jy moet nie, jy weet, sê een oogig wees en net daar achter wil hengel of net hiervoor wil hengel. Ek het nou onlangs ook gesien in Rivera, kyk, ek in Rivera het baie goed gehengel die laaste tyd. Weet, daar kom ouwens by Rivera aan, jy weet, dit is baie vlak water, hy klip op 85 meter en hengel die al dag daar. Met die hoop om die vis, weer die vis gaan inkom, maar hy sien die ouwe langsom, weet, gooi daar goed daar jou achter en hy vang jou dag vis. So ou moet rondkyk en jy moet kan aanpas by omstandighede en weet jy wat, ek het al baie keer het daar niks gebeur nie en dan ek het al vis gevang ook soos Barry sê, soos dit is 10, 15 meter van die kant af, want ek wil sê by jou keep trek. So jy moet regtig weet aanpasbaar vir enige omstandighede om, weet as ons op hierdie vlak hengel, dan moet jy dit kan doen. Sakkie, kom ek vertel jou gauw. Jy gaan baie precies die dag onthou. Ons het een ligte gery bootcompetisie gehad, die saterdag ek en maat gehengel, jy het deurgekom die middag, die volgende dag toe hengel, jy en ma op die boot, en ek gaan toe koppies toe, toe gaan hengel ek by koppies. Toe sit Robert, ek wil dink, Skalk het langs jou gesit, jy het in hy, ons achter die wal voorbij gegaan, en daar oorkantse oever, jy Skalk het so in hy riete gesit, en in so komiekie, en toe jy en ek was meer op die pin. En toe Robert daai vis by mekaar gemaakt, ek sê nogal vir Ellen Groves het langs weer gesit, ek sê vir Ellen wel, definitief, hulle knor, want jy sien hulle nooit in die water nie. Intussen kom hulle vir die middag al by die skaal aan, ek dacht ek kry hartaanval toe ek oom Robert se net sien. Ek sien die hoen hy, sien nie, jy het daar goed net die achter sy hou net gevang. Toe het hy een sak vol maddies daar gevang, wat ek kon nie glo het nie. Ek dacht, ek walk hierdie so, en het ek die ochend een lekker baber gevang, en een of twee lekker groot kaaps gekry, en ek dacht, nie, hier is ek hou en draai.
tot laat oom Robert daar uitgekom het, daar by daai freaking koppies, ek sal dit nie vergeet nie. Ek dink het was op 15 meter, as ek reg kan onthou. Ja, jy het gesê hier letterlijk net hier achter jou net. Dat is obviously, daar is maar venues maar om die Paulus' vraag net te beantwoord, as jy by jou pen kom, en of nie by die pen kom nie, as jy die unlucky pen in die zone het, dis een pil wat jy moet slik, daar is niks veel wat jy aan kan doen nie, dis competerende engel, jy gaan die dag kry wat jy die buiten pen trek, jy gaan die dag kry wat jy die binnen pen trek, jy gaan die dag kry wat jy die pen trek, waar die paal voor jou is, jy gaan die dag kry waar jy in die komiekie sit, dis unfortunately, dis die sport wat ons bengel, or dis nie professionele mens wat altyd die oever penny, betek keer kan die oever maar bykie rof gepen wees, betek van die ouwens doen het in die donker, dis vroeg in die ochend, dis betek keer koud, dis nie een lekker job om te doen nie, so mens kan hulle ook nie altyd blameer vir dit nie, as al paal in die water staan, is dit dalk net een goeie idee om te kyk, maar op einde van die dag is dit een pilletjie wat jy moet slik en aanbeweeg, volgende dag sal weer beter wees. Dit is absoluut te fyn daai sakkie, ek sê, ou kan nie, jy kan nie so kleinlik wees om, ek kan ook nie sê is kleinlik nie, want ek was baie upset daai dag met die paal, so ek kan ook seker nie, maar op my ou dag, dink ek, kan ek nou sê, ek sal nie nou weer so kwaad wees nie, ek weet net vir mense verder sê, dis my ma wat daai pen gesteek het daar, sy was deel van die span wat al gepen het, en ek het, was verskriklik kwaad gewees. Ek het rarig dit nie verwag nie, maar dit is so. Barry, maar weet jy wat, dit is ook so, weet jy, as jy jouself upset, die ochend wat jy by die water kom, is jou dag eindelijk daarmee in. Dit is bitter, bitter selde wat jy om deertrek en goed doen daar, want weet jy wat, dit gaan oor ouse gemoedstoestand, en as dit nie reg is nie, dan engel jy ook nie lekker nie. Weet, niks loop vir jou reg vir die dag. Nee, daar stem ek met jou 100% saam. Dis waar baie van die ouens wat sê, al wat jy dan nodig het, is net een groot glas OBS. Sok om net so bykie reg, laat jy net kalmeer, dan kom jy weer reg. Of soos Darien Timmerman, hy kook met die kolliekie op. Gaan haal net een van hy kook sê, met die kolliekie op die proppie. Anders sou gee hom vir Darien en dan paar minuut later, dan sy wees so recht soos een roer, dan vat ons die dinge weer aan. ja, man, ja. Okay, oom Robert, ons het half een recurring, ons het twee recurring topics wat ons op die podcast maar vir die gasten vraag, net om half te sien hoe julle denkwijse is in die hengel, in die hengeldag. Ek ga vir oom een scenario gee, oom hengel op 85 meter, op kolliekie, vis gaan weg. So, nou, gestaan, vis gaan weg. Wat doen oom eerder? Change om die dip, of change om die distansie? Weet jy wat, as jy nie geloof het in die aase goed wat jy aangesit het nie, dan moet jy ophou hengel. Maar ek sal eerder een paar meter voorend of een paar meter terug hengel op die kol. Die vis skuif miskien so klein bykie of so, maar ek sal nie, weet jy, dit is maar so, weet, die ou glo aan sekere goed, en ek dink baie van die hengelaars, dit is my opinie, probeer te veel veranderinge maak in die aas en die dip en sulke goed, hy weet, en dan hulle dip hulle heeltemal uit die game uitself. Ek sal bijvoorbeeld heeltemal miskien skoon gaan hengel, dit sal my eerste optie wees, en miskien een meter of 2-3 achter die kol of voor die kol, of links of rechts van die kol. Letterlik meter 2-3 of sê die 5 of 10 meter gaan? Nee, ek sal sê maximum 5 meter vir my. Die skoonbol ding is nogal interessante concept om aan te dink, dit. Ek dink nie in my hele lewe het ek sal sê ek het seker max 10 keer in my lewe 'n skoonbol gegooi waar ek actually hoeke aan het. Ek praat nie nou van 'n kolletjie, as ek 'n kolletjie hengel het ek dit kort gedoen wat ek so net 'n skoonbol gegooi het. Maar ek kan nie dat ek 10 keer in my lewe gegaan het gesê het wat ek gaan nou 'n skoonbol vat en gooi. Ek het saterdag by wel gedraai precies dieselfde gedoen. Ek het gedip, dip, dip en allerhande goed getraai. Dan gaan ek skoonbal toe en ek het al 12 kaap so gevang. Ek het saterdag op die boot gesit en toe, daarna by ons op die stadium ook niks aangaan nie. Toe dacht ek wel, okay,
ons het die ding, so Sakkie nou sê, dis nou al 'n redelike gereelde ding wat elke keer neerkom, dat daar ouens is wat sê, hulle begin op 'n stadium en hengel hulle skoon vir 'n tyd, of wat ook al, gooi of 2 of 5, of party sê hulle hou ook dan sommer aan. Toe sit ek Saterdag daar, ek het 2 keer, het ek heeltemal net 'n skoon bol gegooi, net met 2 flouties, 2 skoon flouties, of 1 keer skoon flouties, ander keer net 2 bananasagte flouties, wat nie kleur het of enigiets nie, net so gegooi, en ek nog steeds nie buit gekry nie, maar ek dink ons was maar net in die verkeerde area. At least het pa probeer. Ek sal die idees. Ek het mos my boekie, ek maak mos my notas, Sakkie. Ek het net op een van die comments gereply en gesê, ek dink regtig ons gaan nou begin met the original podcast notaboekies in die hengelwinkels gekoop. Of die hengelwinkels weggee vir die mense wat die podcast luister, dat hulle kan notas maak hierso. Ek het nou die dag, ek vir 'n ou het 'n persoon vir my gesê dat ek moet vir jou sê dat jy moet begin om dit neer te skryf en te notuleer, en dan op 'n stadium gaan jy en dan druk jy dit in 'n bundel dingetjie saam, 'n boekie saam, wenke, podcast wenke of wat ook al, en dan laat jy dit moet uitgee, dat die ouens dit online kan kry, laat daai tipe goed, laat dit iets is wat hulle kan print en saam met hulle dam toevat. Kom Robert, en dan die tweede recurring topic waar ons praat is 4 topgeere en 4 topflouties. So ons hou dit nou maar half 'n breër oorhoofse geersel, so as oom 4 geersels moet kies om jy dam toe te gaan, wat se geere vat toe? OK, Parabay, Legends, Sniper, en dan sal ek sê Gumtree Chop Chop, daai saam. Flouties, Garlic Root. Ja, ek is baie lief om hulle saam te hengel, die Gumtree en Chop Chop. Ja. As ek bedink aan flouties, sal ek sê Garlic Oozer, Johanna flouties, dan 'n gewone gilf harde flout, en wat sal die ander ene wees? Ek sal sê Stadtevert flouties, is ek dink die eerste dat ons dit het, hè? Nee, daar is 'n klomp mense wat met hom hengel. Ja, ek praat van op die podcast waar dit een van hulle top 4 is. O, okay, ja. Nie, ons het dit al gehad nie. Ja, is 'n nuwe enetjie wat ingepop het vir die episode. Ja, is altyd maar net lekker. Ek dink die mense wil altyd nog maar weet wat is jou in jou battle box. Ons praat altyd nog maar van jou battle for wat jy in jou arsenaal wil hê as jy 'n nuwe venue gaan aanvat. En dis lekker om te sien dat daar soms maar 'n gereelde geer profiel wat nou maar half deur kom met meeste van die hengelaars. Kyk, ek dink dit hang ook af van watter venues jy hengel. As ek byvoorbeeld nou Riviera toe gaan, sal ek definitief 'n huisflout saamvat. Dan ek hengel hom nie noodwendig by ander oewers nie, maar verseker by Riviera byvoorbeeld. So ek dink jy het maar sekere geere wil. Ja, harde geel harde flout. Dit is sommer maak met die aptekers van huis. Robert, dan net gou vinnig, wat sê is jou beste hengeldag wat jy al gehad het? Dit wat vir jou uitstaan? Yes, Barry, ek dink daar is seker so baie. Eintlik is elke dag 'n lekker dag, 'n uitstaande dag as ek gaan hengel. Ek dink Dit is so goed as om Robert Paas elke dag 'n goeie dag. Ek dink een wedstryd wat ek gehengel het toe die dam baie baie laag was, in Valdam, 44 vis, 108 kilos, het vir my definitief uitgestaan. En dan sal ek een nooit vergeet nie, onthou daai jare toe ons nog die ou Trans-Orania gehengel, Transvaal teen Vrystaat, toe ek nog vir ons die ou Transvaal gehengel, het ons in die winter daar in die sloep gehengel en 22 vis, 78 kilos. En ek het meer gevang as die hele Gauteng span saam. Weet so, ja, dit sal vir my altyd uitstaan. En spesiale vis? Weet jy wat, ek dink Riviera se graskarpe. Ek het onlangs een van so om by 15 kilos gevang daar. 12 kilos, en dan
het ek dink 6 competities in 'n ry met andere liga vir Premania of iets, het ek dink 6 keer in 'n ry met my eerste gooi graskarpe van oor die 9 kilo's gekry. Yes, ja. Ek dink graskarpe, ja, en vooral Rivera, ja, ek dink is een van my... Nou, Rivera is... Josef moet bietje met hem Robert om gesels. Ja. Nee, ek dink hulle gesels genoeg. Hulle is altyd by Vrystaat en Vrystaaters praat maar met mekaar. Dit gee my nou lekker paadjie in op die een van die laaste topics waar ek nou wil gesels rondom die dam wat nou so leeg is. Oom Robert het gesê het van sy top daar was as die dam nou so leeg is. Dit uit die aard van die saak het ons weet laat val om op hierdie stadium op 'n kritiese lae level vir hierdie tyd van die jaar. En ons weet het gaan net downhill gaan hier vanaf. Hoe beïnvloed dit nou die hengel vir, ons weet dit is nou die winter wat om die draai is, hoe beïnvloed dit nou mense besluitneming rondom die hengel ding, as die dam nou so kritisch laag is, as jy by die dam kan uitkom? Ek denk, dit is absoluut dit rooskleurige winter wat vir ons voorlê. Wat hengel betref, dit is glad nie vir die land nie, dit is nie vir niks en vir enige ander rede nie. Maar elke keer as die dam leeg word, beteken het net dat daar is baie vis. Die vis word geconcentreer in 'n kleiner area. Competitie vir kos word groter. Die sakke word groter. Dit is nou maar net 'n absolute gegewe. Verder, gewoonlik, omdat dit nie gereën het nie, beteken het die vis het nie rarig baie goed gespoon nie. So jy vind dat jou kleiner vis... daar is nie so magdom klein vis soos wat daar normaalweg sou wees nie. So definitief is die kwaliteit van vis is net baie beter en ek voorspel dat binne die volgende 2, 3, 4 maande gaan ons weer daai 50, 60 kilogram sakke vang van die oewer af op 'n gereelde basis, definitief. Ek dink ons gaan ongelukkig weer die situasie waar ons 'n bietjie in die modder gaan ploeter. Maar dit gee ook bietjie speeltyd vir die ouens met die karre en die bakkies met die groot tyres en die goed. So dit is nou maar deel van die pret. Maar ek weet nie, ek dink nie dit gaan 'n krisis word nie. Ek stem saam met Barry daar. Die enigste verskil wat ek van hou is as ek 'n venue kies, ek is lief om venues te kies waar die water meer vlakker is. Ek is nie 'n ou wat in baie diep water, ek hou nie daarvan om in baie diep water te hengel nie. So ek kies venues wat die water, kom ons sê op ons casting distance hierdie 2 na 3 meter maximum omtrent is, weet, want dit gee gewoon vir my meer vis. So dit is hoe ek die venues kies, maar ek stem saam met Barry. Ek dink die vis sal al hoe beter word soos wat die wintermaande ook nou aangaan. Ek dink die mense moet maar net bedagsaam van wees, want as jy dam toe gaan, as die dam nou begin laar word, op hierdie stadium is dit nog alright, ek hoor nie dat die manne enigszins vasval nie, maar ons weet, as die dam hier so in sy 40%, 35% rond beweeg, dan gaan die manne maar moet versigtig wees as hulle wil dam toe gaan, maak maar seker jy het die chommie wat 'n 4x4 het, as jy nie 'n 4x4 het nie, maak maar seker het die chommie, of as jy een chommie het wat een boot het, dan is het ook makkelijk om die bakkie voor en toe te trek, as die bakkie achter toe te trek. Dit kan nogal vet te pret. Het is anders wat ek net vir mense kan noem, sakkie so aan die einde, is definitief kan hulle, as met die, dit wat ons nou van praat, van die winter wat voorlê, haar groter vis wat byt, kan ek definitief ook vir mense sê, om volgende episode nie te mis nie. Ek gaan nie nou vir hulle sê wie ons gas is nie, maar definitief is dit die ou wat, toe ons met hom praat, het hy baie pertinent vir my gesê, hoorie so, die winter is sy tyd wat hy hengel, dit is wanneer hy groter vis vang, en almal weet dit is een feit, en oor die jare is dit nou maar so, en dit is ook een van ons baie bekende hengelaars, so kyk, kom luister gerus, of kyk gerus volgende week, julle gaan definitief daar paar tips kry. Soos ons vroeger gesê het, ons het nou vir die volgende 2 weke sin is opgelaan. So as jy die half liter petit of half liter X-factor wil wen, dit is nou vir die nie vir volgende week se episode, nie, is vir die episode na dit. Se gas. Ja, jy kan in die se gas, as jy kan raai wie dit is, dis die, ek wil nie sê dis een groter episode nie, maar dis die episode waarvoor die prys gaan. Volgende week se episode is nou wel weer 'n lekker een. Ons doen hom donderdag, so ek sien nogals uit om hom te record.
Manadert, is daar nog iets wat julle wil bespreek voordat ons hierdie ding... Ek kan miskien net vinnig sê vir, en ons praat ons maar elke keer oor wat lê voor vir die naweek wat voorlê. Ek het Lia die voorreg om bietjie Vrydag te kan gaan hengel in Mirage Pan hier in Nigel. Een van die cinema kennis wat ons het gevra ons, hy wil verskrikkelijk graag hê ons met twee klein seentjies, ek skat hulle seker so 10, 11, 12 jaar oud daar rond, vat hom 'n bietjie te gaan hengel. En ons het gesê, ja nee, is reg, waar wil hulle heen gaan? Sê hulle, nee, ons gaan sommer in Mirage Pan toe. Sê, ja, nou, ga jy daar aan kwijt? Nee, ek het een sleutel. Hy weet hoe wat waar. Wat een bargain. So ons gaan Vrydagoggend, sal ons seker net vinnig gedraai by die kantoor maak, en dan gaan ons, soos water toe gaan, en gaan die goed gaan reg kry, en dan sal ons maar kyk as die sientjies daar kom, of ons hulle kan help om 'n visie gevang te kry. Dit gaan vir my heeltemal eers wees, ons het nog Prouek gehengel, toe ek laas by Mirage Pan gehengel het, so dit is seer sekerlik 20 jaar terug, maar ons gaan soen toe gaan, en dit help ook nie, ek gaan soen toe gaan, en my extreme caster sal binnen gooi, wat ook al, en dan wat van hierdie sientjies nie, so ek en Lea sal dalk die oggend vroeg uitgaan, en mag gou staan een paar bolletjies gooi vir hulle, en laat ons kyk of ons een kolletje aan die gang kan kry, dat as die seens sal kom, dat hulle een paar visse kan vang. Maar ek persoonlik sien baie uit daarna. Dit is dan wat... Mirage Pan, is dit al eniekie wat op die hoek is, ne? Ja, die een daar achter die silos, ja, een met die Mirage. So dit is een dam wat ek jare gelede geniet het. Dit is een dam waar ek definitief die grootste platties in my lewe gevang het. Hulle weeg hier soos 5, 6, 700 gram, is nie snaaks om 'n platie te kry nie. As jy een byt kry en jy maak so, dan weet jy, dit is nie kaap nie. Maar nie, nie kan jy so, ons het dit al gehad. Platie nie, is een plata. Ja, nee, met die gevolg is so, ons gaan definitief nie platies al gooi vir 'n baber nie, daar is meer as genoeg van dit, en te min baber, so, ons gaan kyk of ons 'n paar karpies kan vang. Oom Robert, hengel oom die naweek? Ja, ek is gelukkig om genooi te wees, om Vrystaat te verteenwoordig by die kampioen van kampioene toernooi daar in Bloemhof by Vlaatingkraal die naweek. So ja, ek sien nogal uit daarna, ek sien is 'n baie sterk veld waarteen ek hengel, en ek wens elkeen wat daar gaan hengel sterkte toe vir die naweek, en ek hoop ook om groot sakke vis uit. Ek hoor, amper het ek nou een naam genoem wat ek nie moes genoem het nie, maar ek het vandag met 'n persoon gepraat, wat vriend gesê het, dat hy, hulle was die naweek in daai omgeving, en hulle het blykbaar redelik gesukkel. Dit was nie, weer eens nie, een makkelike dag gewees nie. So ek dink het kan dalk interessant wees. Maar met die weer, het lyk baie goed die week, so, ons verlede week, die begin van die week, hy daar rare gekoue gehad, so ek dink, dit kan net stabiliseer, en dit kan dalk baie goed wees. Barry, ek het gekyk op die weer, Vrydag is dit toch soos elke dag nou, maar Saterdag en Sondag gaan die wind baie sterk waai, en hy wys reën, so die temperatuur val so met 8 grade, wel heilig op die app, so ja, ek hoop dit het 'n groot invloed vir Saterdag en Sondag nie. Een ander ding, Sakkie, wat ek vir jou ook vinnig kan noem net, Robert is die persoon wat my geïntroduce het in Windy. Ek het nooit van Windy geweet nie, en ek maar altyd AccuWeather gebruik, en ek weet nie of Robert dit sal onthou nie, maar ons te Elite gehengel by Klip Drif, en hy en Juliet was daar in die oggend toe daar by hek staan toe, sê van, maar wacht, kyk jy so man, en hier gaan hy, en hy maak hierdie ding groter, en hier wys hierdie ding precies waar ons gaan hengel, en hy wys precies hoe waai hierdie wind in ons in, en ek dacht, hier, dit is fenomenaal, en ek het nog nooit weer teruggekyk nie, ek het nog steeds AccuWeather ook, ek kyk daarna ook, maar vir wind, en vir die wind, richting, tyd, wat ook al, en dit lyk vir my partykeer asof sy tyd al so bietjie uit is, so
lyk vir my so amper omtrent 'n uur. As hy sê die wind gaan 10 uur so waai, dan is dit gewoonlik vir my omtrent so 11 uur. So die tyd is, maar die rigting is spot on. En Sakkie, ek kyk op daai ding presies daar waar ons lê met die boot. Jy maak hom groter en jy kyk, hier is die eiland, hierso is Lea se gat wat ons van praat waar ons maar altyd hengel. Daar sê, dis hoe die wind gaan waai en jy weet presies, dit is spot on daai ding. Toe ek my skiepers gedoen het, ek het vergeet om dit spot daai te sê, maar toe ek my skiepers gedoen het, het hulle ook vir ons gesê van Windy en Windguru, daai twee apps, die twee apps wat ek gebruik vir die watsnaams. Ek sien Dwayne Webster nou vir ons 'n message op die WhatsApp groep laat sê watsnaams. Sy broer Shalaiti Giano het die laerskool liga met die laerskool liga gehengel by Steins en hy is eerste algeels. So hy het vir die 3 rondes het hy tweede plekke gekry en die eerste plek overall. Ja, so twee tweede plekke en 'n eerste en sy eerste overall. Ja, wel dan. Nou dat jy daarvan praat, Sakkie, ook net bietjie terugvoer van vorige episodes. Johan Meton het my vanmiddag gebel. Toe sê hy vir my, hy wil net vir terugvoering gee oor daai oor hulle junior proewe, Gauteng Noord se junior proewe wat hulle gekombineer het met die skole. Met die skole liga, yes. Hulle het dit gekombineer. Hy sê maar blykbaar het hulle dit gedoen dat die kind moet nog steeds nomineer vir proewe. Weet, so die kind gaan aan en hengel, maar almal word nie, as jy sê, jy is nie bereid om het te gaan hengel, of jy is nie bereidwillig om provinsiaal te hengel nie, dan sê maar, net, ek nomineer nie. So jy nomineer net, laat jy wel. Ja, hy het in die podcast het hy gesê, dat is die wat genomineer is. Ja. Dis hy, nou, hy sê, hy kan sê, dat hulle het die naweek gehengel by Steins. Hulle was by Steins, ja. En hulle 80 juniors gehad by die proewe. 20 onder 13s, 20 jonge dames en 40 juniors onder 19. Dis wel Jana nou nog een, hy was vir die laerskool by die onder 13s. Seker by onder 13s. Dis wat hy sê, so onder 13 gaan teken. Dis hy. Nou laat jy dit genoem het, want ek Johan het pertinent gebel en gesê, ons kan dit miskien net noem. So dis die hoeveelheid mense wat hulle gehad het wat belangstel. En ek dink dit is 'n fenomenale idee gewees en ek dink dit is wel dan Gauteng Noord en Johan Meton wie almal betrokke was. Die individuele wenner, die Victor Lerorm, is 'n geë mens van Hennops Park. 54 vis, 82 punte. So 54 vis, 30, net onder die 30 kilo's. En dis a pen koppie. As ek reg is. Hy is klein, dis a klein sien, klein laaitie. Hy is definitief onder 13. Maar nou ja, alright, maar kom ons sluit nou hierdie episode af, oom Robert. Dit was 'n regtig lekker insiggewende episode saam met oom. Dankie vir al die kennis, ek bedoel dis jare en jare en jare se ondervinding. Ons sal nooit al die inligting uit hom kan extract nie. Ons sal dalk in 'n toekomstige episode 'n bietjie meer inligting by hom kan kry as ons die voorreg het om dit weer te kan doen. Sal ek net vir hom sê dankie dat hy 'n bietjie tyd uit hom se dag het gesit het vir die podcast en ons waardeer dit. Dankie. Sakkie Barry, nee, baie baie dankie vir die voorreg. Dit was lekker gewees en ja, enige tyd deel ek met julle, enige iemand. Dit en dan uit die aard van die saak uit, hierdie week is vir ons 'n besige week. Ons gaan 2 van hierdie episodes record. Ek belas hierdie podcast baie keer bietjie op pause skouers as ek bietjie op vol vakansie wil gaan. Ek wil bietjie gaan Galloway en dan sê vir paai, ons moet plan maak om 2 episodes doen. Ek wil nie daar in die berge sit en moet worry oor podcast mics en kameras en goed so dit nie. So daar, dankie van my kant af vir al die moeite wat pa doen. Daar is nie fout nie, Sakkie, dit is altyd 'n plesier. Gelukkig, ek keer altyd saam met ou pelle, so, dit is regtig vir my, dit is my net baie lekker. Ons geniet dit en ons hoop die mense saam met ons geniet dit. En as daar mense is wat goed of oor goed wil praat, of vra het wat hulle wil vra, kan hulle moet hulle onthou om vir ons boodskappe te stuur. En as daar mense is wat hulle wil
graag op die program wil sien, laat weet ons en onthou van die guest, die guest vir die guest. Guest the guest. So, ja, guest the guest. Ek denk dit is iets waarna ek glo rarig baie mense gaan uitsien as hulle weet wie het is, maar Rai, geef julle half liter Petit Genie en half liter X-Factor vir die wat in wie sy naam getrek word, maar jy moet reg geraai het, anders is jy uit. Alright. Ja, en uit die aard van die saak, jy moet jy ook gesubscribe wees, ons gaan check. Ja. Dan check ek julle volgende week. Bye bye.